En dan het ek nou kleintjies wat sukkel, maar nog steeds met die potlood greep. So ek het daai kruit story ook gedoen en dis sommer baie beter. En ons het gepraat laasweek oor beroepe, maar ons is nog in alternatiewe weke. So die eerste week was nou voor die kursus. En toe het ek nog gepraat van die aanhou na die known toe, van die onbekende na die bekende toe. En nou die laaste na Woensdag, laasweek het ek toe nou my manier verander. En toe het ek nou meer van die bekend na die onbekend toe gegaan. En toe daar soveel meer kinders daai wat altyd net so stil sit en hulle masker wil insluk van senuweeagtigheid het toe nou regtig deelgeneem. So dis sulke klein goedjies wat ek nou maar probeer en dit lyk vir my baie goed.